en sisters, jongmaats, baie welkom by vanoggend, Sondag 21 Junie, se erediens. Kom ons bid saam. Ons begin, ons voortsetting en ons volleinding is in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Geliefdes, genade en vrede aan elkeen van u. Amen. Vandag vier ons Vadersdag en sal ons nodeloos om te sê die erediens vanoggend aan die onderwerp en rol toewy. Maar laat my toe op hierdie punt aan al ons paas oud en jong vanoggend 'n woord van gelukwensing en dank te spreek. Vaders, baie dankie vir die rol wat julle speel in die lewe van julle gesinne, vir die liefde wat julle vir hulle gee en die voorbeeld wat julle stel. Hou aan om dit te doen. Ons weet ook vanoggende daar nie net altyd voorspoed is in die verhoudinge wat jy as pa moet bestuur nie. En ons bemoedig vanoggend elke pa wat ook uitdagings mag beleef in die begeleiding van sy gesin. Ons boodskap aan elkeen is, en ons sal het vanoggend uit die woord van die Here weer aan mekaar bekend maak, vind jou vertroue, jou troos, jou skuilplek in die Here. Vaders, mag julle die dag geniet, en alhoewel ons dit nie kan vier op die wyse dalk wat ons sou verkies, namelijk om 'n gesinsbijeenkomst te kan hê nie, laat ons toch die oproepe, boodskappe en so meer koester, want weet dit, iemand wat vir jou lief is, het die tyd geneem om te bel of 'n boodskap te tik. Jy is daarom belangrik vir hulle. Geniet die dag. Aan almal wat die afgelope week verjaar het, 'n huweliksherdenking gevier het of 'n besondere rede het tot dankbaarheid. Geliefdes, baie geluk, en ons is saam met u dankbaar en eer die Here daarvoor. Mag die besef van genade oorvloedig uit die hand van die Here u opnuut vandag deelagtig word, en mag die gelukwensinge en ondersteuning wat u ontvang van geliefdes vir u 'n bevestiging wees van ook hoe belangrik u vir die Here is. Ons gee daarom ook vir u Psalm 28 vers 7. Die Here is my sterkte en my beskermer. Op hom het ek vertrou. Hy het my gehelp. Daarom is ek bly en wil ek om loof met 'n lied. Aan ons geliefdes wat beproeving beleef, wat siek is, wat rouwsmart beleef, wie vanoggend gebroken is. Geliefdes, ons wil eintlik graag vanoggend woordeloos langs u kom sit. Ons skouers so teen mekaar druk en daardeur sê, jy is nie alleen nie. Ons kan nie ten volle begryp hoe intens die seer, die pyn en gebrokenheid wat u ervaar is nie. En ons gaan ook nie waag om onnadenkend te praat nie, maar wees verseker ons bede vir jou is, sodat God vandag met sy hand jou sal lei en bewaar. Sy krag jou sal vashou, sy wysheid en teenwoordigheid jou sal lei, en sy liefde jou hart sal vul. Amen. Ons skriflesing gaan ons vanoggend neem uit die boek Numeri hoofstuk 14, en ons lees vandag vers 20 tot 24. Voordat ons saam lees, kom ons bid net eers saam. Here, U het aan ons U woord gegee om 'n lamp vir ons voet en 'n lig vir ons pad te wees. Gee dat ons U woord so mag oordink en ons lewens so daaraan mag hou, dat U woord vir ons 'n lig sal wees wat al hoe helderder sal skyn tot op daardie volmaakte dag wanneer Jesus Christus weer kom. Amen. Numeri hoofstuk 14 vers 20. Toe die Here geantwoord: Ek vergewe hulle soos jy gevra het. Nogtans, so seker as ek leef en die hele aarde vol sal word van my magtige teenwoordigheid, nie een van die manne wat my mag en die wonders wat ek in Egipte en in die woestyn gedoen het, gesien het, en wat my nou oor en oor getart het en nie na my woorde geluister het nie, sal die land wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het, sien nie. Nie een van hulle wat my geminnig het, sal die land sien nie. Maar omdat my dienaar Kaleb 'n ander gesindheid het en my getrou gevolg het, sal ek hom inbring in die land wat hy gaan verken het, en sy nageslag sal dit besit. Kom ons lees tot hier saam. Ons tema vanoggend is man van God. Vandag vier ons Vadersdag en ons het maar 'n paar aksente daarop geplaas in die erediens.
Ons prediking wil vanochtend ook die viering verder belig. So kom ons focus op hierdie baie bekende gedeelte in die Ou Testament. Ons gaan onszelf in besonders afvra watter soort man of vader is ek? Of sal ek wees van vandag af verder? Wat maak van my nie een familieman, een kerkman of een gemeenskapsman nie, maar wat maak van my een man van God? Die gedeelte wat ons gelees het volg op die Israelitiese trek uit Egypte. Die wonder van die Rooi See wat in twee deel so dat hulle droevoets deertrek en die ontvang van die 10 gebooie op die berg Sinai. Nou op die punt om die beloofde land Kanaan in te trek, kom die opdrag aan Moses om 12 manne te kies, een uit elke stam van Israel, om verkenningswerk te gaan doen. Dit moet manne met spesifieke en besondere kwaliteite wees en hulle opdrag is om inligting te gaan versamel, maar ook bevestiging te kry dat wat God voorspel en beloof het, inderdaad so is. Met die terugkomst van die manne na 40 dae, is het echter net Joshua en Caleb wat in gunste is van die feit dat hulle Kanaan kan binnentrek. Hulle antwoord en aanbeveling was, vertrou God en glo dat hy die oorwinning sal gee. Dit was echter makkeliker gesê as gedaan. Daar was eerder een gewilligheid om die ander 10 manne se boodskap te aanvaar wat sê, dit is onmoontlik om Kanaan in te neem. Die mense is eenvoudig te sterk vir ons. God se reaksie hierop is besonders en beslis. Slegs Joshua en Caleb sal die beloofde land binnentrek en nie die ander. Wat was dit dat God dan raak gesien het in hulle? En ons hulle vanoggend kan typeer as manne van God. Betekende dan dat een man van God iemand is wat die guns van God geniet. Ons gaan 3 dinge vir mekaar uitwys. Eerstens, een man van God het een bron wat ander ignoreer. Vers 24 sê Caleb was anders omdat hy een ander gees, gesind het in hom gehad het. Het hy al ooit opgemerk sommige mense en dan man spesifiek oor elke ding kan kla, terwyl daar ander is wat voor dieselfde omstandigheid kom en dan eenvoudig hulle net nie daardeur laat afsit of afskrik nie. Het jy al gesien dat sommige probeer om kort paai te kies, in stede van hard te werk of deur te werk dit waarvoor hulle te staan kom? Wat is die verskil en onderskeiding tussen sulke mense? Dit wat binne hulle is, is die verskil. Ek het 'n paar identiese flitsligte in my huis, nog uit die dae van load shedding. Een van hulle geef die oomblik een helder skerp lig af wat die vertrek verlig en die andere een nie. Waarom die verskil? Maklik. Die een se batterye is pap en die ander se nie. Die krag, die bron waaroor Caleb beskik het, was die verskil tussen hom en die ander manne. Om 'n man van God te wees vereis dat jy die gees van God in jou moet hê. Dit is waarom Jesus by geleentheid vir Nikodemus sê, jy moet weergebore word en Paulus so beklemtoon dat jy gees vervuld moet wees. Solank jy probeer om sonder Jesus en die gees van God te probeer leef, sal jy nooit jou volle potensiaal bereik nie. Sal jy nie kan staan vir dit waartoe jy werklik geroep en in staat is nie. Vaders, mans, is jy vanoggend gees vervuld? Tweedens, het een man van God drie anders op as ander. Vers 24 verklaar duidelik dat Caleb God ook getrou gevolg het. Daar was duidelik geen skynheiligheid, geen voorgee wat hy nie is by Caleb. Hy was nie gewillig om God te volg of te gehoorsaam solang dit hom gepas het nie. Hy het dus ook nie sy familie so gelei nie. Nee, hy het God ten volle gehoorsaam en gevolg in alles, altyd. En is dit nie wat ons gesinne, gemeente en gemeenskap nou so nodig het nie. Manne wat weet wat reg is, wat gewillig is om gehoorsaam te wees en nie terugdeins vir die saak en die naam van God nie. So 'n man was Caleb. Sommige Bybelverklaarders gaan so 'n bietjie verder en wil dit hê dat Caleb en Joshua die manne is wat die groot druiwetros gedra het en dit so interpreteer dat hulle nie van arbeid of take wat as ondergeskik geag kan word, weggeduins het nie. Die tekst bevestig dit nie vir ons nie.
maar gegeven Godse getuigskrif van Caleb, zou dit niet te verrijkend wees om te zeggen dat hij niet die opdracht of taak beneden om zou acht nie. En dit is die kwaliteit wat zo nodig is vandaag. Mans wat geensins redeneer dat taak of acties wat nodig is om te doen, beneden hulle stand of status is niet. Als het is wat God verlangt, dan doen jy dit voluit, soos Paus Franciscus by geleendheid gedoen het toe hy die voete van gevangenis gewas het. Een paus wat die voete van gevangenis was? Een man van God volg God altijd passievol in alles na en tree daarom so anders op as andere. Weet jy wat maak hierdie kwaliteit nog meer besonders? Ons lees in Joshua 14 vers 10 en 11 die volgende. Van die tijd af dat die Heere dit vir Moses gesê het, toe Israel deur die woestijn getrek het, het die Heere my in die lewe laat bly soos hy beloof het, 45 jaar lang. Ek is nou 'n man van 85, maar ek is vandag nog net so sterk as die dag toe Moses my uitgestuur het. Die kracht wat ek toegehad het, het ek nou nog. Ek kan nog gaan oorlog maak en behoue terugkom. Merkwaardig nie waar nie. Hier vind ons 'n man van God, wat nie maar net praat nie, maar doen. En vind ons 'n man wat by die ouderdom van 85 jaar oud sê, ek weier om in 'n leunstoel te sit en te sê ek is klaar met die wêreld. Hier vind ons 'n man wat sê hy sal nog gaan oorlog maak op die slagveld en behoue terugkom. Hy sien kans vir die volgende uitdaging en praat nie maar net oor die goeie ou dae nie. Ek haas my om te sê, geliefdes, ek bedoel geen disrespek teenoor ons senior mans nie. Inteendeel, broers, ek weet julle verdien die nadenke en herinnering aan die dae van julle jeug. Ek belig net die feit dat Caleb se gesindheid hom so gans anders maak, dat het 'n energie is wat blywend is. Caleb is iemand wat sê dat as God goed genoeg was in die verlede, dan is hy goed genoeg vir vandag. As hy gister getrou was, sal hy vandag ook getrou wees. Twyfel dus nie aan sy liefde en sy teenwoordigheid nie. Daarom broers, as jy deur God gebruik wil word, moet jy hom volg in geloof. As probleme opduik, as jou finansies so 'n bietjie knap raak, as siekte jou huis tref, moet jy opstaan en voorloop. Moet jy jouself herinner aan God se voorsiening en beskerming in die verlede en sy trou om dit te bly doen. Moet jy jou mense herinner dat God almagtig is, wonderwerkend en liefdevol. 'N man van God het 'n bron wat ander ignoreer. 'N man van God tree anders op as wat die norm of verwagting is. Daarom derdens, 'n man van God geniet ook die beloning wat ander verbeer. Toe Caleb aanvanklik teen die woord van ander ingetuig dat hulle Kanaan inneem, het die mense hom bespot en wou hulle hom met klippe doodgooi. Hy het geen agting en respek geniet onder sy medelandsgenote nie. Op 'n belofte van God is het egter net hy en Joshua wat uiteindelik van daardie oorspronklike 12 manne die beloofde land binnendring. Nou ontvang hy in Joshua 14 wat ons gelees het sy beloning. En nie net hy alleen nie, maar ook sy hele nageslag. Nou sien en weet almal, God se hand is op hom. Vers 24 van Numeri 14 sluit met die woorde, en sy nageslag sal dit besit. Wat nalatenskap is dit nie wat Caleb achterlaat? Sy kinders sal nie net woon in 'n land van melk en honing nie, hulle sal dit besit. Dit sal aan hulle behoort. Hy laat hulle die voorbeeld van 'n Godvreesende vader en die guns van 'n nasie. Mans, broers, vaders, God rig vanoggend opnuut 'n oproep tot ons as mans om Godvreesend te leef en geloof na te jaag in alles wat ons doen. Hy is op soek na mans wat bereid is om die opdrag op te neem en deurentyd met hom saam te loop soos 'n Caleb. Mans wat sal opstaan vir wat reg is, wat bereid is om te belê die lewe van hulle gesin en gemeente, wat bereid is om hulle lewe aan hom toe te wy en nie maar net 'n paar ure, dae, weke of maande nie. Is jy vandag daardie man
daar die pa. Waarom sê ek nou mans en die vaders? Om vader te wees soos Kaleb begin nie by die geboorte van my kind nie, maar by my wedergeboorte in Christus. Sal jou kinders jou eendag onthou as 'n man wat lief was vir God? Sal hulle onthou hoe jy met God en deur God gewandel het en dat dit 'n invloed gehad het op elke verhouding en verwantskap wat jy gehad het? Sal hulle onthou hoe jy deur God geseën is en om daarvoor gedank het? Wat laat jy jou kinders na? Wat gaan hulle erf by jou? Ek wil al ons broers wat nou saam met my luister, vra hom saam met my die volgende gebed te bid. Hemelse Vader, dankie dat ek pa van my gesin kan wees. Gee my die wysheid en die wil om my gesin so te lei, soos u my elke dag lei. Help my om hulle met toewyding en liefde te versorg. Gee ook dat ek sal besef dat ek as 'n gawe aan hulle gegee is en daarom 'n voorbeeld van die liefde moet wees. Help my om hierdie voorreg nooit te misbruik nie. Gee my die krag en wysheid om elkeen van my gesin se behoeftes te verstaan en uit die mate waarin u my daartoe sien en in staat stel, daarin te voorsien. Maak my 'n voorbeeld van hardwerkendheid en deursettingsvermoë en vertroue in u, sodat my kinders dit ook kan leer. Bind ons as gesinne mekaar en ook aan u vas en help my om hulle na u te lei en elke dag aan u liefde en genade te herinner. Dit vra en bid ek in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.